Goeiemorgen, Dok Matt wat praat. Partykeer is het so makkelijk om die blaam op iemand anders te sit. Dis sê maar, is jou skuld. Dis jou skuld dat die goed nie reg gaan nie. Dis jou skuld dat die dinge nie by mekaar kom nie. En baie keer sukkel ons in ons finansies, ons sukkel in ons geestelike lewe, want ons het nie meer die verhouding met die Here nie. En ons sukkel rondom ons huwelike, en ons sukkel met ons gezondheid. En alles is net een gestoei en een gesukkel, en ons geef allemaal die skuld rondom ons. Baie keer kry liewe Jesus op die skuld vir baie dinge wat verkeerd loop in ons levens. Maar weet jy wat, ons kan hom nie verkwalik nie, want het is nie hy nie. Die Here Jesus sê, die vijand, en dan praat hy van Satan, die duivel, het gekom om te roof, te steel en te verwoes. Maar Jesus, hy wat koning van konings is, het gekom dat ons lewe kan hê en lewe dit in oorvloed. Hy is nie die een wat ons in een penarie sit nie, is die vijand, my vriend. Beklee om die wapenrusting dat die vijand definitief nie met sy pijle kan tref nie. Herlewingsgroete.